Met daardie baard en donker oë, hypnotiseer hy sy pasiënte vinnig. Maar kan die sielkundige vertrou word? The suspect se titel kan letterlik opgeneem word. Is hy 'n verdagte in 'n moordsaak of is hy onskuldig? Dis wat jy moet uitpluis in hierdie raai raai ripa reeks. Aiden Turner as Dr. O'Loughlin is onverskrokke. Hy red mense wat wil self doodpleeg, gewoonlik net voor hulle spring. Toch ly hy self aan hoogtevrees, maar bly dapper. Dan word 'n moord gepleeg. Die slagoffer het die sielkundige geken. Is hy dan verantwoordelik vir haar dood? The suspect verwar jou en smokkel met jou kop, want die vraag kom op, is hy dalk werklik skuldig of hypnotiseer die dokter die kyker ook? Daar's net te veel kinkels, maar tot die voorlaaste episode mag dit jou fascineer. The suspect, net op Showmax. Maggie Smith is 'n legende en in The Miracle Club lewer sy van haar beste en mees onderspeelde spel ooit. 'n Groep vroue onderneem 'n reis na die heilige dorp Lourdes. Almal soek genesing, maar ou sondes ry hulle bloots en skaad verhoudings. Dit het 18 jaar geneem om die aandoenlike rolprent te maak. 'n Ou matriarg se skoondogter besoek haar, maar 'n wrede geheim skei die twee vroue. Soos die titel voorspel, gaan The Miracle Club oor wonderwerke. In hierdie geval soek verskeie vroue vrede en heling. Dit is die verhoudings, misverstande en onregte wat die film dryf, maar veral die warm menslikheid wat sorg dat 'n vrieskas van frustrasies ontdooi. As jy van Handsteek die Rubicon gehou het, mag jy aanklank vind by die pragtige en delikate The Miracle Club, slegs in teaters. Jy kan die resensies op ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week resenseer ek The Reunion en The Visitor. Geniet jou week!